Right, baie welkom. Braai Brothers is vandag saam met die wonderlike Divine Deli op 'n bitter mooi plaas. Soos wat julle kan sien, die dam hier in die agtergrond, net hier buite Windhoek. En ons gaan vandag vir julle 'n skaapribbietjie, lamrib van Divine Deli self af met Divine Deli se speserye voorberei. So ons het so 'n bietjie van 'n Braai Brothers twist op hom met die souse en goeters wat ons opgooi. Maar ja, ek dink kom ons spring sommer dadelik weg. En dan wys ek vir julle net vinnig wat vir my belangrik is as ons kom by 'n staanrib. Eerste ding wat jy wil seker maak is natuurlik beenkant eerste. Dat hy lekker lank lê in daai beenkant. En dan natuurlik vetkant onder toe. Want onder is gewoonlik as jy kyk na die gradiënt van jou staanrib staaner, wil ek amper sê. Dan sal jy nou sien dat natuurlik hy lê half so. So jy wil die vetkant nader aan die kolle kry. Lekker op die roosterpassie, maak seker jy het 'n lekker breë kant en dis nou die teenoorgestelde kant van die lieslappie. Beste deel van die ribbietjie, maar hy's vinnig. Hy kort nie te veel uit nie. Dan wil jy nou net lekker spasieer, laat hy mooi inpas. Die rib is baie soos bacon. Na hierdie 2,5 tot 3 ure verby is en die rugby is verby, dan sal jy weer na jou rib kyk en dan is hy van so af na so toe. So as jy hom net op jou rooster pas, is dit eintlik half perfek. Kny wel lekker styf vas. Ons kyk of ons 'n bietjie laer kan kom op hom. Right. So hierdie is nou natuurlik beenkant, vetkant onder toe. Hom wil jy eers sit. En daar staan hy. So ons gaan nou 'n bietjie hitte nader krap. Net vir 'n vinnige hoe ons hierdie ouetjie gaan spice. Dit is belangrik om sommer met jou woestersous en jou suurlemoensap vooraf te kom. Dit sorg vir 'n bietjie van 'n binder op hom. En natuurlik as jy jou spices gaan opgooi en jy gooi jou woestersous na die tyd af of op, dan spoel jou spices weer af. So gee hom lekker genoeg woestersous. Hy lekker loop met die woestersous. En dan kom jy met jou suurlemoensous, suurlemoensap. Vars suurlemoene werk ook. Ons is half lui hierso gewees, so toe kry ons sommer hierdie ouetjie in die bottel. En dan natuurlik het jy Divine Deli se speserye hierso. Die kan jy sommer so lekker teen hom vasgooi. Meeste van hierdie speserye gaan lekker skroei. Sien, soos wat die suurlemoen nou gedien het as 'n binder. Plak hierdie speserye lekker vas. En op die einde van die dag wil jy hê jou rib moet, ek sal sê enigiets in die omgewing, nie minder as 2 ure nie. So dis vir my belangrik dat jou hoe langer hoe sagter. En te veel hitte natuurlik gaan hy nie vir 2 ure kan staan nie. Dan gaan hy gebrand wees. Te min hitte gaan die vrouens klaar. Die kos is nie vroeg genoeg klaar nie. So ek sou sê enigiets in die omgewing van 2 tot 2,5 ure is perfek. Dis 'n gesellige vleis. Dis is iets waar jy sit hom op. Jy vergeet so half van hom. Jy kan lekker kuier tussen jou mense. En net so nou en dan moet jy net 'n oogie op hom hou dat hy natuurlik genoeg hitte kry. En ek sou sê die meeste van die braaiwerk word gedoen in die beenkant. So op die einde van die dag gaan jou vleis gaar raak deur jou beenkant en jy gaan jou ander kant basies net lekker skroei dat jou vet nie galserig is nie, lekker crispy wil ek amper al sê. En dan kan ons oorbeweeg na die snydeel toe. Dis nog 'n hele 2 ure van nou af. So kom ons kry net lekker genoeg hitte. As jy wil, dan kan jy sommer so 'n paar kole net hier agter onder half sit. Dat jy 'n bietjie gaar maak van agter af. Maar dit is nou nie nodig nie. Dit is maar net vir 'n bietjie ekstra wees. En dan natuurlik die meeste van jou hitte hierdie kant. Stompe kan nog brand, dit maak nie saak nie. Jy kan aanhou vuur maak. Jy moet aanhou vuur maak. Sodat daar genoeg hitte bly. Kan hom sommer voel. Dis definitief genoeg hitte. So eerste wat natuurlik gaan begin stadig skroei is hierdie vet laagie onder. En dis vir my die belangrikste. So sien oor 2 ure.
Right, so nou het ons ribbietjie laat rus aan sy beenkant. En hy het nou al, soos julle kan sien, lekker geskroei op die spices en goeters en hy het nou al 'n mooi kleur gevang. So dit raak nou daai tyd wat ons moet draai. So wat julle kan sien hier aan die vetkant, hy het 'n dik vetlaag daai kant. Daai is baie belangrik om lekker te skroei. So as ons nou draai, hierdie kant is nou nog nie gespicy. Die vette het al gesmelt en dit dien ook maar as 'n natuurlike binder. En as ons hom nou omdraai, dan gee ons vir hom presies wat ons aan die ander kant gegee het. Hier gooi ons sommer net so. As jy nou met 'n suurlemoensappie, gee so 'n suursmaakie op die rib. En dit kombineer weer baie goed met hierdie spice van Divine Deli. Nou kan jy vir hom lekker seën met hierdie lekker spice. Met 'n rib is dit baie moeilik om te veel spice te gooi. So maak jy hand maar los. Veral hierdie vetgedeeltes. Right, dan kan ons hom maar terugwerk Kola se kant toe. Dat hy nou maar weer verder so staan en ons het van die hitte 'n bietjie wegbeweeg. Amper die hele rib verskroei. En toe is nou hierdie beenkant agtertoe draai wat nou redelik meeste van die hitte deurgevat het om die vleis aan die ander kant gaar te kry. Kan ons maar hierdie kant eintlik net skroei. So sien oor so 'n uur. Right, so dit sluit dit af. Ons sit hierso met 'n pragtige staanrib wat nou al so gestaan en pekel het vir so, ek wil sê so 'n bietjie oor die 2 ure. En weer eens, hiersoos wat ek gesê het, kyk hoe klein het ons ribbietjie geword. En meer as dit alles, dis 'n wonderlike sonondergang hier agter ons, wat dit basically maar net alles op 'n hoë noot afsluit.